Bineske Jansen van Rensburg is 'n vrou wat werk maak van elkeen van haar God gegeewe talente. 'N Omroeper, aanbieder met 'n sewende boek wat kort voor lank die lig sien. Bineske, baie welkom, so lekker om jou hier te hê. Baie dankie vir die mooie inleiding. Is lekker om hier te wees. Hoe gaan dit? Hoor jy, dit gaan regtig lekker in hierdie vreemde nuwe normaal wat ons nou maar tegemoet gegaan het. Maar dis lekker. Dis vir my ook 'n seisoen waar daar nuwe geleenthede is, dink ek wat nou voorkom. Wou jy nog altyd 'n boekskrywer wees? Nogals nie. Nee, regtig? Glad nie. Ek het nodig iemand raakgeloop wat saam op skool was. Ja. En dis sy ek sou nooit gedink het dat jy 'n skrywer sou word. Jy's 'n joernalis. Maar ja, glad nie. Nee, dit was nooit ek dink ek sou 'n tipe van 'n televisieaanbieder gewees het by iets soos BBC of weet waar die bomme ontplof en daai soort van ding. Maar dit is vir my regtig 'n groot voorreg om dit te kan doen en om te kan sien wat die effek is. Jy weet die krag van hulle sê mos die pen is magtiger as die swaard. Sure. Maar ek kan dit nogal sien in wanneer mens skryf. Jy het al reeds 6 boeke uitgebring en jou 7de boek is een van die dae op die rakke. Ja. Waaroor handel hierdie boek? Die boek se naam is God is steeds God. Sure. En die storie agter hierdie hele boek is maar eintlik net dis die 10de jaar. Dis 10 jaar sedit my eerste boek. Wow. So ek het nogal gedink ek sal baie graag weer 'n boek wil skryf min of meer dieselfde konsep as my eerste boek. Yeah. En dit gaan verby daaroor dat ek God se stories vertel. Want ek dink in 'n tyd soos nou is dit so geweldig belangrik om net hoop te kry. En die interessante ding is ek het alreeds in verlede jare gedink ek sal baie graag die boek wil skryf, maar van Januarie af was daar hierdie dringendheid in my hart gewees van die boek moet geskryf word. So ek het begin om te skryf en toe kom lockdown. Ja. En nou kyk ek terug en ek besef maar ek wonder of dit nie miskien God se plan was dat ons net weer eens moet besef dat hy goed is en dat hy God is. Want jy sien in hierdie tyd het baie mense hulle werk verloor. Ja. Baie mense het hulle besighede verloor wat hulle vir jare opgebou het. En daar's geweldig baie mense wat sukkel om te glo dat God nog steeds goed is en dat hy nog steeds 'n plan met jou lewe het as jy deur hierdie moeilike tyd gaan. So ek dink hierdie boek gaan net daaroor dat dit saad van hoop is. Wow. Dis hoop vir mense om te glo en dat God is nog steeds goed. Hy kan nog steeds jou situasie ten goede laat meewerk. Maar ek wil nou vir jou vra, hoekom juis ander mense se stories? Hoekom skryf jy dit? Ek dink baie mense vra my dit. En ek het nogals gedink daaroor dat dit is nie regtig net ander mense se stories nie, want daar's 'n hele paar van my eie stories ook. Ja. Maar deur die hele boek, van die begin tot die einde, staan God sentraal in elke storie. So dis eintlik God se storie. Ek dink dis mense se belewennisse van wie God is. Maar jy het seker al met jou ander boeke het jy baie terugvoer gekry van jou lesers. Ja. Is daar een storie wat vir jou uitstaan? Ag, daar's eintlik nogal baie. Ek elke keer kry ek 'n knop in my keel as daar terugvoer kom, want ek besef net, jy weet, dis God se stories, dis God se Heilige Gees wat mense se harte aanraak om die boek op te tel. Daar was hierdie een storie gewees van 'n vrou wat deur 'n liefdesteleurstelling gegaan het. En sy het eintlik vir God blameer, want sy het nou regtig gedink dis nou die ridder op die wit perd. En sy het niks meer Bybel gelees nie, niks meer gebid nie. Sy wou eintlik nie enigstens iets met God te doen gehad het nie. En iemand gee toe vir een van hierdie boeke met die stories. En sy sê nou kyk sy die boek wat daar lê langs haar bed en sy dink by haarself, "O, jette." Dit bly so vir my aantrek en op 'n dag begin sy toe nou die stories te lees. En sy kom toe agter, maar weet jy wat, dis nie God wat haar teleurgestel het nie, dis mense. Wow. Want sy besef dat God verander nooit nie. Jy weet, hy is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. En as gevolg van wat sy gelees het, sy kon nie ophou lees nie, het sy haar verhouding met God weer herstel. Oh, en sy is nou in 'n verhouding wat ek dink wel haar trouman is. Ja. So alles werk ten goede mee, maar ons het partykeer net nodig om perspektief te bou in die moeilike seisoene. Waar kan ons die boeke kry? Die boeke is in die proses om in al die winkels versprei te word. Heerlijk. So dit is baie opwindend. Ek dink die maklikste gaan miskien wees om Stories van Hoop op Facebook dop te hou, of my webtuiste www.beneske.co.za. Die maklikste is miskien dalk net daar dop te hou van waar dit is en dit behoort ook op Takealot binnekort te wees. Bineske, was so lekker vanoggend saam met jou te kon kuier. Ja, dit was lekker, dankie hoor.